Goeiemôre, Dok Matt wat praat. Een van ons kleinkinders, so jaar en 'n half, amper jaar en 'n half oud, moet teater toe gaan vir grommets in die ore. Ja, dis nie die grootste operasie nie. Daar's baie groter operasies as dit en baie ergere gevalle. Maar u weet, dit bly ons bloed, dit bly ons kleinkind en ons het maar 'n bekommernis in ons hart en ons bid vir hom en ons vertrou die Here, want ons weet die mediese is geleerd en hulle weet hoe om die situasie te hanteer, maar steeds is hier in ons harte maar 'n bekommernis. Hy is klein, hy moet onder narkose gaan en hierdie bekommernis sit vas by ons. Maar hy is teater toe en 'n halfuur of wat later is hy terug en hy's aan die gang en die ou gesiggie straal weer. Toe besef ek, ons was verniet bekommerd geweest. Ons het verniet hierdie bekommernis oor ons gedra, want ons het dit mos vir die Here gegee. Ons het mos voor die tyd gebid. Ons het hom ons die situasie in sy hande gegee en hom vertrou. So, my liewe vriend, baie keer sit ons in 'n situasie en ons het hierdie groot bekommernis en heeltyd is hierdie bekommernis besig om aan ons te eet en aan ons te eet en aan ons te eet. Intussen het ons dit klaar vir die koning gegee, maar nou dra ons hierdie pakkie van bekommernis onsself. Moenie bekommer oor iets wat jy klaar vir die Here gegee het nie. Los dit in sy bekwame hande, want partykeer dan gaan haal ons dit mos nou weer by die Here. Ons gee dit vir hom, ons vra vir hom, Jesus, sorteer dit vir ons uit, en dan gaan haal ons dit. Bekommernis laat ons nou toe, of bekommernis dryf ons daartoe dat ons hierdie pakkie nou weer gaan haal. Dit wat ons vir die Here gegee het, gaan haal ons mos nou weer. Laat dit in Jesus hande. Moenie bekommerd wees oor enige iets nie, maar los dit in sy hande. Die meester weet wat om te doen. Herlewingsgroete.